Jy sukkel met verkoue, jy sukkel met griep, jy sukkel met slijm op die bors. Carnivoor kan daarvoor help. Die rede daarvoor is, nommer 1, Carnivoor verlaag jou glikosevlakke. So jy het nie daai konstante hoë glikosevlakke wat ook vir jou kortisol laat opgaan. Kortisol en hoë glikosevlakke beteken die slijmvliese word meer geaktiveer. Onthou, slijmvliese is 'n teken van outo-immuun. Die volgende ding is, die carnivore dieet hou jou insulienvlakke laag. Hoë vlakke van insulien veroorsaak dat jy baie slijm op die bors het. 'n Hoë koolhidraat dieet veroorsaak dat jy baie slijm op jou bors gaan hê. Dit stimuleer inflammasie. Die carnivore dieet is mos die ultimate eliminasie dieet en hy sny alle grane uit, alle suikers, alle stysel, alles wat inflammasie veroorsaak, so jou slijm word minder. Die carnivore dieet is vol dierlike vet, maar sonder die suiker, want dit is die suiker wat inflammasie veroorsaak. Is die dierlike vet se skuld nie. Die dierlike vet ondersteun jou selmembrane. Dit veroorsaak dat jy minder slijm het. En vyftens, die carnivore dieet vat alle lektine, oksalate en ander planttoksines saam met die suiker weg. So jy het nie meer daai konstante aanval op jou immuunstelsel nie. Jou immuunstelsel raak rustig. Jou kortisolvlakke raak rustig. Carnivore Keto Word Coaching, WhatsApp my, my nommer is in die bio. Ek coach al vir 6 jaar op die carnivore dieet en ek is nou 7 jaar op die carnivore. Ek is gesertifiseer deur Vero en jy kan my op jou WhatsApp hê. Doen carnivore reg, dat jy daai bors, daai slijm reg kry. My nommer is in die bio. Ons het die Sinus Bootcamp gedoen en is tot jou beskikking. Dis op Google Meet en ek het opnames gemaak daarvan. Ek kry die notas in Afrikaans. Maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan op WhatsApp video call wees. Jy kry 200 plus resepte en jy kan my as 'n accountability partner hê. Maar doen carnivore reg. Baie mense doen carnivore op hulle eie en dan faal hulle, want hulle doen dit nie reg nie.